Psalm 100 vers 4 sê: "Gaan sy poorte binne met dankliedere, sy tempel met lofsange, dank hom en prys sy naam." 'n Uitnodiging om saam met iemand te wees is 'n wonderlike ding. Wanneer ons 'n uitnodiging ontvang, erken ons skielik dat iemand ons teenwoordigheid versoek het. Daarom moet hulle ons as belangrik vir hulle ag. Verbasend genoeg het ons God ons so hartlik uitgenooi om in sy teenwoordigheid in te gaan, om hom te aanbid. Inderdaad, Jesus sê vir ons dat die Vader mense soek om hom so te aanbid, volgens Johannes 4 vers 23. Wat beteken diegene wat hom aanbid in gees en in waarheid? En omdat Jesus oorwin het en nou ons hoëpriester voor die troon van God is, het ek en jy die geleentheid om in die koning se teenwoordigheid in te gaan in enige tyd en op enige plek te aanbid. Maar ons moet onthou dat dit ons voorreg is. Ons het so 'n selfdienende samelewing geword dat ons soms vergeet dat dit ons voorreg is om in die teenwoordigheid van die koning te tree. Wanneer ons ook al in sy teenwoordigheid kom, moet ons doel wees om hom groot te maak, nie om ons te bevredig nie. Wanneer dit by aanbidding kom, maak dit nie saak of jy 'n slegte week, 'n slegte maand of selfs 'n verskriklike dekade gehad het nie. Jy kom nie voor jou nie, jy kom voor hom. Onthou, jy is hartlik uitgenooi om sy howe te betree. Moet nooit aanbidding as vanselfsprekend aanvaar nie. Abba Vader, dankie vir hierdie woord. Dankie Here dat U ons leer hoe om in U teenwoordigheid te kom. Dankie Here, ons paswoord is om in U teenwoordigheid te kom. Dankie Here dat ons kan instap met lofsange in ons hart. Ons eer U, ons loof U en ons prys U in Jesus se naam. Amen.